Ek moes my man help. Julle, ek is Annelise, ek's 'n voltyds werkende mamma en vir jare het ek gesien hoe my man sukkel om al die balle in die lug te hou. Want hoekom? Want die ekonomie daar buite is moeilik. Hy is in die verkoopbedryf, so dit is nie meer so maklik om iets te verkoop nie. En ek moes vinnig aan 'n plan dink. En julle, ek vind toe hierdie geleentheid in 2024 waar ek nou my man help om dollars in ons huis in te bring. Hy hoef nie meer so te stres nie. Hy hoef nie meer aande wakker te lê nie, want ek, sy vrou, help hom. En dit is die mees ongelooflikste gevoel. En julle, weet julle wat se ongelooflike atmosfeer bring dit in 'n huis tussen daai mure? Want daar is nie meer daai stres van waar gaan die volgende geldjie vandaan kom nie. Waar gaan die volgende seil vandaan kom nie. Ek hoop my kliënte koop vandag by my. Dit is wat my man se gedagtes elke liewe dag was. Waar gaan hy sy volgende kliënt kry? Nou het ek die besigheid gevind waar my kliënte na my toe kom. Ek hoef hulle nie te soek nie. Hulle kom direk na my toe. Hulle wil meer weet van hierdie geleentheid, want hierdie geleentheid verander lewens. So as jy ook, soos ek, 'n mamma is, 'n vrou is wat net haar man wil help uit daardie stresfaktor van geld, dan sê ek nou vir jou, kom saam met ons, kom kyk ons volgende aanlyn klas. Dit is ongelooflik wat hierdie vir jou gesin en jou man gaan beteken. So skryf vir my man in die kommentaar en ek deel dit met liefde.